Goeiedag en weer eens baie welkom hier saam met ons, die Barberton Lewensentrum, maar ook in besonder baie welkom aan ons kykers. Het is goed dat jy weer ingeskakel het op die woord, ons eredienstyd saam. Nou ons is besig om te kyk na die ritmes en vandag gaan ons in besonder kyk na die derde ritme. God is die weg en hy genees my om in sy karakter te groei. 'n baie besondere ritme wat ons almal so nodig het in ons lewens. Voordat ons daarna gaan kyk, kom ons staan op en kom ons sing saam en kom ons maak sy naam groot. Kom ons sing saam. Alle volke klap jou hande, juich tot eer van God. Verhef jou stem en roem sy naam in elke stad op aarde. Sing en sing dan saam, loof en prys sy grote naam, want hy is ewig koning in die hemel en op aarde. Sing en sing dan saam, loof en prys sy grote naam, want die hemel koning skenk ons sy genade. Hy is ewig koning in die hemel en op aarde. Die volke kniel, die nasies juich oor al sy skepingsdade. Sing en sing dan saam, loof en prys sy grote naam, want hy is ewig koning in die hemel en op aarde. Sing en sing dan saam, loof en prys sy grote naam, want die hemel koning skenk ons sy genade. Nou ons is die laaste 2 weke weer besig om weer 'n keer deur al die ritmes te gaan. Die eerste keer het ons baie streng teologies gekyk, waar kom die ritme vandaan, waar pas hy in fondasie waarhede van God in. Hierdie keer beweeg ons meer prakties. Hoe beleef jy hom? Hoe leef jy hierdie ritmes, hierdie genade ritmes van Jesus in jou lewe? Nou kom ons begin weer. Die ritmes kom daar uit die skrif, Markus 12 uit, om God lief te hê met jou hele hart, verstand, siel en krag en jou naaste soos jouself. Vir elkeen van hierdie beginsels het ons 'n ritme gaan uitwerk wat vir jou en my dit maklik maak om weer te leef soos Jesus gesê het ons moet leef. Ons kan daai lewe geniet en met volheid leef wat Jesus gesê het. Ons het begin om te kyk na die speeltjie, is om God lief te hê met jou hele hart. Hy's 'n liefdevolle Vader en hy ontmoet jou waar jy is. In enige omstandigheid, enige plek, enige situasie ontmoet hy jou. En hy het hierdie liefdevolle hart waarmee hy jou ontmoet. Toe het ons gekyk na die muurprop, dis iets van bly ingeskakel by hom. Hy is beskikbaar en hy wil 'n verhouding met jou hê. En daar is soveel oefeninge wat ek en jy kan doen, hoe ons kan ingeskakel bly by God. Hoe ons sy krag in ons lewens kan ervaar, sy lewe, sy energie, sy geesvervulde lewe kan leef in ons lewens. Vandag gaan ons kyk na die derde ritme en dis die verpleegstershoed. Dis daai van God is die weg en hy genees my. So waarom ons kyk na 'n verpleegstershoed, né? Hy genees my om in sy karakter te groei in jou en my lewe. Nou kom ons praat oor hierdie ritme en ons begin by iets van, het jy 'n geneesheer nodig? Is daar gewoontes in jou lewe, sonde in jou lewe? Is daar gedrag in jou lewe wat seer kry en seer maak? En ek dink ons almal sal dadelik sê, ek is nie volmaak nie. Inteendeel, né? Dis een van ons verskonings. Ag, niemand is volmaak nie. Ag, almal het maar foute. Ag, almal doen maar goed. Hierdie ritme sê, ja, dit is so, maar God kan jou kom genees. God kan verandering bring in jou lewe. Jy hoef nie so dood te gaan nie. Jy hoef nie so 'n ou mens te word met hierdie bagasie en jou bagasie word net al hoe groter en swaarder in jou lewe en hier op jou ou dag het jy niks vriende, niks geliefdes, niks mense om jou nie, omdat jou sonde hulle weggedryf het. Hierdie ritme sê, God is die antwoord, hy is die weg, die waarheid en die lewe, en hy kan jou en my genees om in sy karakter, sy prentjie van jou te groei en te verander. Ek wil so praat daaroor, want hierdie is iets wat baie naby aan myself is. Hierdie vraag, wanneer gaan jy dokter toe? Nou, hier is nou 2 groot antwoorde by ons almal. Die een is,
Weet jy, ek het jaarliks, gaan ek dokter toe en dan doen ek 'n ondersoek en ek moet vinnig gaan of dadelik gaan en ek hou daarvan om gesond te bly. Ander mense sal sê, nee wat, weet jy, ek vat maar lank voordat ek dokter toe gaan. Hallo, dis ek daai. Ek moet regtig, ek dink baie siek wees, inteendeel, ek moet al, my tone sal blou soos wat ek die emmer begin skop het voordat ek dokter toe gaan. Is net simpel hardkoppigheid, ek het nie ander woord daarvoor nie. Maar wanneer gaan jy dokter toe? Meeste van ons gaan dokter toe wanneer ons siek is, ten minste. En wanneer ek erken, ek is siek en ek het 'n dokter nodig. Nou hierdie is presies dieselfde met God. Wanneer begin jy om jou lewe na God toe te vat? Baie keer eers as daar 'n krisis is. Baie keer eers as dit amper te laat is. As jy hierdie ongesonde lewe het wat mense seermaak en jouself seermaak en dan hardloop jy dokter toe. En nou moet die dokter opereer en regmaak en al hierdie goed doen en vir jare het jy weggebly. In my vriendekring is daar baie beter mense as ek. Maar hulle gaan jaarliks, hulle gaan kyk of alles in plek is, inteendeel, hulle moet 'n ligte hoesie kry of iets, dan sal hulle by die dokter kry gou die medisyne en 3 dae later voel hulle beter. Ek's bietjie hardkoppig, ek gaan maar deur die siekte, totdat ek amper nie kan staan nie, totdat ek nie kan kom werk nie, plat in die bed lê, dan sal ek eventually dalk medisyne gebruik. Dis nie baie slim nie. En dieselfde met God. God is die weg en hy kan jou en my gesond maak. Hy kan ons verander, hy kan ons genees om in sy karakter te groei. Nou wat ons met elkeen van hierdie ritmes doen, ons vat dit deur die sirkel van verandering. Wat is jou kennis oor God is die geneesheer? God wil jou heilig maak, God wil jou verander. Het jy 'n wettiese kennis? Het jy 'n kennis van God het net reëls en dis nie 'n beter lewe nie, dis 'n moeiliker lewe? Wat is jou kennis daaroor? Vra jouself goeie vrae. Watter areas in jou lewe het verandering drasties nodig? Watter areas in jou lewe het genesing nodig? Doen oefeninge. Sekere oefeninge om sekere spiere sterk te maak. Selfbeheersingsspiere, geduldspiere, jou woordeskatspiere. Doen oefeninge om gesond te word saam met God. En aanspreeklikheid. Nou ons gaan bietjie daaroor praat vandag, iets van hierdie aanspreeklikheid, beleid tussen mekaar, van hierdie gewoontes in ons lewe. Nou as ek moet gaan na 'n skrifte hieroor, is daar 'n skrif waar Jesus juist praat oor, ek is die geneesheer, maar nie almal kom na my toe nie. Wat hier gebeur het is, toe Jesus vir Saggeus gered het, as ek daai woord kan gebruik, vir Matteus gered het, het Matteus 'n partytjie gehou. En Matteus het 'n klomp van sy tollenaar vriende en 'n klomp van sy sondaar vriende na hierdie partytjie toe toegenooi. En toe die mense sien wat se sondaar saam met Jesus partytjie hou, toe sal ons stel daaroor. En Jesus praat daaroor. Kom ons gaan kyk, Matteus 9 vanaf vers 10 af. Hy sê, Matteus het toe 'n groot ete aangebied. En werklik waar, baie van sy mede-tollenaars en ander berugte sondaars het gekom. Stop het gou daar. Kyk, jy moet 'n redelike sondaar wees as jy al 'n berugte sondaar is. Maar weet jy, in die kerkwêreld is ons vinnig om ander mense berugte sondaars te noem, terwyl ek en jy maar eintlik ook net sondaars is. Nee? En wat hierdie skrif sê is, dis baie uit die oog van die fariseërs af. Die oog van die godsdienstige mense al was, hier's nou erg sondaars hierso. Hier's nou lelike sondaars. Ek en jy weet, as jy nie in God se wil leef nie, is jy 'n sondaar. Maak nie saak of jy 'n berugte sondaar is nie, jy bly 'n sondaar. Hy sê, baie ander berugte sondaars het gekom en die tafel met Jesus en sy disippels gedeel. Hier is weer vir my so mooi. Deel jy nou en dan die tafel met Jesus en sy disippels? Maak nie saak wie hy is nie, hy ontmoet jou waar jy is. Hy is beskikbaar en hy wil 'n verhouding met jou hê. Tafeldeel is verhoudingstaal, né? Hulle eet saam, hulle kuier saam. Hierdie mense het 'n tafel gedeel met Jesus en sy disippels. Wanneer laas het jy so 'n bietjie tafel gedeel met Jesus? Kom ons kyk wat gebeur. Toe die fariseërs dit agterkom, vra hulle vir Jesus se disippels, hoe kan julle leermeester met sulke immorele karakters saam eet?
Toe Jesus dit hoor, sê hy, gesonde mense het die dokter nie nodig nie, die siekes wel. Gaan leer wat dit beteken as die skrifwoord sê, ontferming is vir my baie belangriker as offerandes. Ek het gekom om sondaars na die koninkryk te nooi, nie mense wat dink dat hulle alreeds goed genoeg is nie. En hier kom Jesus by my probleem uit, né? Ek dink ek is gesond genoeg en ek het nie 'n dokter nodig nie. Dit is presies wat Jesus hier sê. Hy het gekom om siek mense te genees. Maar party van ons dink ons het nie 'n geneesheer nodig nie. Dit klink so absurd, nee, ek bedoel, wie is daar wat nie sonde het nie? Wie is daar wat nie nou en dan 'n dokter nodig het nie? Ek moet julle 'n grappie vertel, ware verhaal. Ek kom in hierdie dorp 13, 14 jaar terug en ek wil 'n huis hier en 'n dit en 'n dat en bankrekeninge en allerlei goed oopmaak en by een van hierdie afsprake kom ek by iemand en hulle sê, wie is jou huisdokter? Nou, ek's niet in die dorp, ek het nog nie 'n huisdokter nie, ek weet nie eers wie was my huisdokter in die verlede gewees nie, en ons het een dokter wat al in die gemeente lidmaat geword het, en is die enigste dokter in die dorp wat ek ken. Probleem was, hy was 'n ginekoloog. En ek skryf neer, my huisdokter is dokter Gerard van der Westhuizen. En die vrou aan die ander kant kyk en sy sê, meneer, hy's nie 'n huisdokter nie, hy's 'n ginekoloog. En jy sien, dis wat gebeur as jy dink, jy het nie 'n dokter nodig nie. Jy gaan jou lewe embarrass. Jy gaan jou lewe seermaak en die mense om jou seermaak, omdat jy dink, jy het nie 'n dokter nodig nie. Jy's goed genoeg. Hoeveel van ons sit met daai probleem, né? Ons lewe is maar eintlik ongelukkig. Ons is onvervuld, ons sit met sonde en gewoontes, maar ons is arrogant genoeg om te dink, ek het nie die geneesheer nodig nie. Daar is niks wat God aan my situasie kan doen nie, of wil doen nie. Gaan kyk bietjie hoeveel wonderwerke in die Bybel, dan vra die mense, Here, as U kan, wil U my nie gesond maak nie? Of Here, as U wil U my nie gesond maak nie? En elke keer antwoord Jesus, ek kan en ek wil jou gesond maak. Jy sien, God kan jou en my in ons karakter verander. Hy kan jou en my 'n beter mens maak. Hy het daai krag. Hy het daai vermoë. Hy kan enige iets met en deur jou en my doen. Kom ek vertel jou nog 'n storie, nog so 'n halwe grappie van die man wat ry in hierdie trok. Is 'n 10 ton trok waarmee hy ry. En elke 2 kilometer stop hy, klim hy uit met net so groot pyp en dan slaan hy al om hierdie trok, klim hy weer terug en dan ry hy weer so 2 kilometer aan. Klim hy uit, slaan die trok, ry hy weer so 2 kilometer. En 'n ou wat agter hom ry, hou dit nou al vir so 'n paar kilometer dop, stop saam, kyk wat doen die ou en dan ry hy maar weer saam. En toe die ou weer stop, toe gaan vra hy vir hom, meneer, wat doen jy? Toe sê hy, hierdie is 'n 10 ton trok, maar hulle het by my 15 ton badges ingelaai. En elke nou en dan begin dan net al hoe meer van hierdie badges te gaan sit. En dan kan hierdie trok dit nie meer trek nie, want die gewig raak te swaar. Dan klim ek uit, dan slaan ek met die yster, dan jaag ek 'n klomp badges op, laat hulle vlieg. En wanneer hulle weer vlieg, dan kan die trok weer ry, want nou is hulle in die lug. Nou, dis 'n absurde storie. Ons dink niemand leef so nie, niemand ry so 'n trok nie. Weet jy hoeveel van ons leef so? Ons bagasie raak te swaar, ons sonde, ons skuldgevoelens, ons foute raak te swaar. Ons raak geïrriteerd, ons is ietsie grimmig, ons voel nie goed oor onsself en oor ons lewe en mense nie, en die gewig raak al hoe swaarder. Dan stop ons so nou en dan by God, die kerk, en ons bieg, ons bely, ons vertel. Dan voel ons weer beter en dan ry die trokkie weer en dan gaan leef ons weer en ons geniet die lewe, net laat alles swaarder word. Kom ek vertel jou die verskil. God het nie net gekom om jou en my te vergewe nie. Hy het gekom om jou en my te genees. Hy het nie net gekom om met 'n yster aan die trok te slaan nie. Hy het gekom om die trokdeure oop te maak. Om die kanaries te laat uitvlieg, of die budgies te laat uitvlieg, die sonde, die gewoontes, die selfsug, die dade van die vlees wat my en jou seermaak. Hy het dit oopgemaak dat dit kan uitvlieg. En dat ek en jy ligter, vryer lewens kan leef. Dit is die uitnodiging in Matteus 11 waarna ons gekyk het.
Hy sê, kom na my toe, almal wat moeg en oorlaai is, en ek sal vir julle rus gee. My juk is sag en my las is lig. Kom na my toe. Dis wat hy sê, ek kan jou genees. Ek kan vir jou 'n lewe gee van vervulling. Wat moet ek en jy doen? Ons moet begin by kom. Ons moet na die geneesheer toe gaan. Ons moet erken, ons het verandering nodig. Ons moet dalk in ons lewens areas identifiseer en doelbewus dit begin bid, bely en dalk ook aanspreeklik raak teenoor iemand. En sê, hierdie area van my het genesing nodig. Hier moet God kom en die deur in my lewe kom oopmaak, sodat hierdie gewoonte kan uitgaan uit my lewe uit. Dis wat God wil kom doen. Baie mense is net tevrede met God se vergifnis. En ek weet, kom ons, vergifnis is wonderlik, né? Om vry te leef, hy het jou vergewe, gewas in sy bloed, en daar's nie meer skuld nie. Maar weet jy, daar's een ding beter as vergifnis, wanneer hy jou kom vrymaak. Wanneer hy daai sonde en die oorsprong van die sonde, die wortel van die sonde, in die sondige natuur van die mens, kom uithaal. Dis wat Jesus kom doen het. Hy het jou in jou innerlike mens kom genees, om in sy karakter te groei en te verander. Kom ons luister na hierdie volgende lied saam. As ek dan stil word en mooi dink oor my lewe, alles wat ek uit u genade hand ontvang, dan weet ek diep hier binne my, dis alles net genade, ek verdien dit nie, dis die liefde wat u uitstort. As ek dan stil word en mooi dink oor my lewe, as ek dink aan sonde waarteen ek dageliks stry, maar kom daar vryheid in my hart, 'n ware verligting, want ek weet ek stry nie alleen, u bloed het alles betaal. Nou is ek vry van my verlede, vry van my seer, vry van al die bande wat my bind. Nou is ek vry van my gedagtes, u sal dit gevangen neem, deur die bloed, deur die genade kan ek leef. Nou is ek vry. Ons wil saam met mense bid vandag wat sê, Andries, ek het hierdie genesing nodig. Ek's besig om my lewe te verwoes, ek's besig om my huwelik te verwoes, my gesin te verwoes, of dinge sal klaar so erg verwoes, ek weet ek het 'n dokter nodig. Of dalk net saam met mense wat sê, weet jy, my lewe is lekker en goed, maar ek weet, die diep binne in my is daar 'n paar gewoontes wat verwoesting gaan saai, en as alles uitkom, hoe teleurgestel gaan mense wees. So, ek wil saam met mense bid wat sê, Here, kom genees my. Kom maak die deure oop en kom maak my vry. Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, dankie dat Jesus die weg is. Dat Jesus mens was net soos ons en versoek is in alle areas. En nou sê die skrif, daarom kan hy ons kom help. Daarom kan hy 'n broer wees wat ons kom bystaan in alle omstandighede, alle sonde, alle versoekings. Jesus kan my genees. Here, u ken ons lewens, u ken ons geheime, u ken ons sondes, u weet alles van ons. En ek wil nou bid dat u met die liefdevolle hand sal kom en begin met 'n operasie as 'n dokter wat genesing bring. Dankie daarvoor, Here. Dankie vir die liefde. In Jesus naam. Amen.